Die wonderwerk van groei. Iemand het enig gesê, enig iemand kan die pitte in een appel tel, maar net die Heere kan die appels in een pit tel. Kom ons lees bykie uit Matteus 4 vers 26 vanoggend en ons gaan praat oor die geheim, die wonderwerk, wat exponentiële groei in my en jou leven kan bring. Maak nie saak of is dit geestelike groei, emotionele groei, financiële groei, of wat er groei nie. Ons weet, ek en jy hou op leef wanneer ons ophou om te groei. Matteus 4 vers 26 sê, verder het hy gesê, met die koninkryk van God gaan het so, iemand saai die saad op die land, en gaan slaap en staan op, dag na dag, en die saad ontkiem en groei. Hoe weet hy self nie? Vers 28, maar vanself bring die aarde graan voort, eers een halm, dan een aar, en dan een vol koring aar. En wanneer die graan rijp is, steek hy dadelijk die sekel in, omdat die oestyd daar is. En dis die puzzel wat ek en jy wil oplos vandag. Dis die puzzel van oestyd. Ons wil allemaal groei, en ons wil allemaal die groei puzzel oplos, zodat ons kan aanhou leef. Ek doen nou die dag een studie oor bejaarde mense. En ek leer een baie interessante ding, dat ek en jy moet ontwikkel en groei tot die dag wat is ons kop neerlee. Baie keer denk ons, nee, as ek aftree een dag, dan gaan ek net sit. Maar weet wat, wanneer ons ophou groei, hou ons op om te lewe. En daar is vier lesse van groei, wat ek as die fundament vandag wil leen, en ons gaan dan op dit bou verder. So hierdie is nog deel van die inleiding, is nog nie die woord, maar is ontzettend belangrijk. Die eerste fundament is die Heere, verwag altyd groei van jou en my. Want groei bewys dat ek en jy in die koninkryk is, en dat die koninkryk van die Heere, deur my werk. My vraag vandag is, groei ek en jy? Is ons nog elke dag bezig om te groei, vooral in die COVID-tyd, waar baie mense afskaal en stil raak en rustig raak, en wegkruip van mekaar, kan ons so makkelijk ophou groei. Die tweede fundament is, alle vrug in die wêreld kom van saad wat mense plant. Wat plant jy en wie plant in jou? Want alles wat ek en jy wil sien gebeur, alles wat ons wil hê moet gebeur, kom van saad af. En ons gaan vandag die woordjie saad baie rondgooi. En miskien moet ek vandag vir jou vra, saai jy meer Facebook? Sit jou gesig dalk meer in Facebook as in die Here se boek vandag? Want sy boek is vol saad. Sy boek is daai saad wat ons laat groei. En miskien is dit nou een goeie tyd om die vraag te vra, wat is saad? Saad in die lewe van een mens kan idees wees. Dit kan oortuigingen wees. Bijvoorbeeld, as ek oortuig is, dat ek die mense om my veilig hou om deur een masker te dra, dan is die vrug daarvan dat ek die masker dra. So die oortuiging is ook die saad. Perspektiewe in ons lewe kan saad wees. Miskien is dit tyd dat jy vandag nuwe perspektiewe saai. Gewoontes is saad. Die dinge wat ek doen en wat ek gewoontlik doen, is die saad in my lewe. Ek lees nou die dag dat 'n slim man met lange hare en dik brille sê dat ek en jy het minder beheer oor ons lewe as wat ons dink. En die gevolg is, daar is net een manier hoe ons beheer kan terugkry, en dis deur nuwe gewoontes te leer en vol te hou met daai gewoontes. Ons kry verhoudingssaad, en dis die dinge wat jy doen in jou verhoudings. Ons kry finansiële saad. Dis die goed wat jy doen in die wêreld, want die Here sê, wanneer jy saai, dan sal hy sorg dat jy veelvuldig maai. Ons het persoonlike saad, en as jy vandag na my stem luister, dan is jy besig om te saai in jou eie lewe, so dat jy kan groei. Dan kry ons familiesaad. Dit is daai saad, dis daai kultuur wat ons skep, dat dit gaan goed gaan met ons families. Derde fundament is, ons kan nie altyd die saad sien groei nie. Dink daaraan, jy gooi 'n saadjie in die grond, jy gooi dit toe, hy lê daar in die donker, nat grond, en daar waar jy nie kan kyk nie, begin groei. In die tyd wat ons lewe, wil ons altyd, soos die Engelsman sê, instant gratification sien. Ons wil altyd, hierdie dinge moet dadelijk en onmiddellik werk. Maar saad werk eenvoudig nie so nie. Saad verg dat jy moet die vermoë om in die toekoms te kan inkyk, en om iets nou te doen, wat in die toekoms vir jou gaan werk.
Matteus 4 vers 27 sê, en die saad ontkiem en groei. Hoe weet hy self nie? Daai hy self is die persoon wat gesaai het in die vorige vers. So, daar's goed in jou lewe wat jy gaan saai, al weet jy nie hoe dit werk nie, al weet jy nie hoe die groei gaan kom nie, sal daar groei kom. Onder die grond, daar waar dit donker is. En jou en my groei het ook donker en moeilike tye nodig om te groei. Ons is nou besig om in herfst in te gaan en die bome en die plante begin afskakel. Die bome begin letterlik hulle blare rooi en geel maak en afgooi. En dan kom daar 'n stil tyd in ons tuine wat dit lyk asof niks groei nie. Nou ek en jy het daai stil dooie tye ook nodig. En party mense gaan deur die dooie stil tye en hulle gaan agteruit. Maar die wat saad in lewe gesaai het, het groei wat plaas vind daar waar ons dit nie kan sien nie. Dan laastens, ons laaste fundament waarop ons gaan bou vir oggend. Soms is groei stadig en groei gebeur altyd in fases en in seisoene. Markus 4 vers 28 sê, vanself bring die aarde die graan voort. Eers 'n halm, dan 'n aar, dan die volkoringaar. En ek wil vandag vir jou sê, het jy al gewens jy was op baie plek, waar goed vanself begin groei en werk in jou lewe? Jy kan daar kom, saai net die regte saad. Jy sien, ek en jy kan nooit die Here se deel doen nie. Ons kan net die saad in die grond sit. En dan sê die Bybel, die Here laat dit groei. Nou ek wil nou spring, ons is klaar met die inleiding en het klink na hele preek op sy eie, maar ek wil praat oor die 9 wette van groei. Die 9 dinge wat ek moet doen in my lewe om te kan groei. In hierdie seisoen wat verby is, het 'n vriendin my gehelp om te kom plant in my tuin en allerlei nuwe plante in te sit. En ek was verbaas oor hoe goed 'n plant groei as op die regte plek staan. Ek was ook verbaas hoe 'n goeie, sterk, nuwe plant verwelk en doodgaan onder my oë as op die verkeerde plek staan in die tuin. Ek het so magteloos gevoel. Hierdie plant gaan agteruit en ek weet nie wat om te doen nie. Dit is slag geplant, ek kan hom nie skuif nie. En uiteindelik gaan hy dood. En wanneer ek en jy hierdie wette van groei verstaan, en ek en jy verstaan hoe werk groei, dan hoef ons nooit, nooit weer magteloos te voel oor ons toekoms nie. Kom ons begin. Eerstens, alle veranderinge in jou en my lewe begin by saad. En jy gaan die woord saad so baie hoor, jy gaan ook moeg word daarvan vandag. Maar alle verandering begin althans by saad. Elke idee, elke droom, elke sukses begin by 'n saadjie wat ek iewers geplant het in my lewe. Soms is daai saadjie net 'n gedagte. Ek het al in die middel van die nag net 'n goeie gedagte gekry. Nou, ek het my foon lê voor my bed, so ek wakker word met 'n gedagte, en dan tik ek dit altyd in, want ek weet ek gaan dit vergeet môre. En baie van daai gedagtes het vrug gebring. Ek het finansiële vrug in my lewe, wat elke maand getrou ingaan, sonder dat ek iets daaraan doen. Ek voel amper skuldig om my geld te vat, want dit kom as gevolg van 'n gedagte wat ek iewers jare terug in die nag gehad het, en toe daai gedagte saai, toe bring daai gedagte, en daai gedagte was 'n meerjarige plan gewees, en elke jaar, elke maand werk dit, sonder dat ek baie daan hoef te doen, buiten om dit te versorg. Nou hoor mooi wat sê Genesis 1 vers 11, toe het God gesê, laat daar uit die aarde groenigheid voortkom. Dink julle die grond het net somme begin gras en plante uitdruk? Nee, daar was saad gewees. Groen plante, hoor mooi, wat saad gee, vrugtebome op die aarde, wat elkeen na sy aard vrugte dra, en waarvan die saad in sy vrug sit. So dit gebeur. Saad is so belangrik, dat die Here die saad in die middel van 'n vrug sit, want hy weet iewers gaan iemand of 'n dier daai vrug eet, en daai persoon of daai dier gaan daai saad versprei na 'n ander plek toe. Saad kom op die belangrikste plek in die plant, in die vrug. Soms het ek en jy vrug in ons lewe en ons geniet daai vrug. Maar partykeer geniet ons daai vrug sonder om die saad binne in te soek sodat ons dit weer kan plant. En dan gaan dit tot niet. Saad is die Here se idee
en dit is sy proces. En as ek en jy nie saad verstaan nie, dan verstaan ons nie om saam met die Here te werk nie. Tweedens, die tweede wet, 'n saad het geen krag totdat dit geplant is nie. Jy kan 'n saad in 'n botteltjie sit, jy kan dit in die yskas sit, jy kan dit in 'n kas sit, saad beteken niks as dit nie geplant is nie. Johannes 12 vers 24 sê, dit verseker ek julle, as 'n koringkorrel nie in die grond val, hier kom die slegte nuus, en sterwe nie, bly dit net een. Maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. Waarvan praat Jesus hier? Hy praat hier van sy eie liggaam. Hy sê as hierdie liggaam, wat saad is, nie in die grond gaan val en sterf nie, gaan dit nie meer as een bly nie. Ons weet, Christus het in die grond geval, hy het gesterf, en as gevolg daarvan, is hy meer as een, want ons is baie Christusse, sê die Bybel, want hy woon in ons elkeen. En ons is, die Bybel sê op een plek, ons is sy broers. Excuse toch. Johannes 12 vers 25 sê, wie sy lewe bo my lief het, verloor dit. Nou kom sê hy dit, want jy sien, eers sê Jesus, ek is saad, en ek gaan sterf, so dat ek kan groei, en dan sê hy in Johannes 12 vers 25, wie sy lewe bo my lief het, verloor dit. Hoekom sê hy dit? Want elke oes kos iets. En partykeer het ek en jy nie oes in ons lewe nie, want daar is iewers 'n plek, wat ons nie die prys wou betaal nie. Daar is iewers 'n plek, waar ek en jy synig was, waar ons onsself wou beskerm, waar ons dit wat ons het, die bietjie wat ons het, so wou beskerm, dat dit nie baie kan word nie. Partykeer hou ons terug, wat ons van ons besittings vir die Here moet gee, en ons hou ons saad vas, want ons dink vanuit 'n plek van skaarste, en dan het ons nooit 'n oes nie, en ons raak al hoe armer, en ons kla, weet jy die mense wat kla dat dinge duur word, is mense wat nie saad in die grond het nie, en die saad groei altyd vinniger as die ekonomie, want het groei veelvuldig, en die ekonomie groei met persentasies. Maak seker, daar is saad in jou lewe, maar onthou, saad is nie net geld nie, en soms plant ons nie, omdat ons verlies vrees. Dalk saai jy nie liefde en mooi woorde in die mense om jou nie, want jy is bang hulle trap op jou, hulle trap op jou woorde. Jy is dalk nie nice by die werk met jou baas nie, want jy is bang, hy gaan oor jou loop. Soms plant ons nie, omdat ons verlies vrees. En elke keer in my lewe, wanneer ek iets terughou, het sy, dit is wat ek vir die Here moet gee van my tyd, of my gedagtes, of my planne, dan kom ek op haar plek, waar ek nie het nie, want ek hou terug, want ek is bang ek verloor. Want jy sien, vrees vir tekort, sit ons rathefboom in die traal, en ons kan haar engine ref, totdat die pistons die deur die blok kom, ons gaan nergens heen, want hy is in die traal. Wanneer ek en jy bang is vir tekort, wanneer ons van ons terughou, dan is ons in die traal, ons gaan nergens heen nie. Om te plant, om saad in die grond te sit, is altyd 'n daad van geloof. En jy gaan nooit gemaklik voel om iets te saai nie, of het 'n glimlag is, of het 'n gedagte is, of het 'n plan is, of het iets is wat jy vir die Here gee. Jy gaan altyd ongemaklik voel, want is altyd 'n daad van geloof. Vir party mense gee die Here planne en hulle hou dit vas, hulle deel dit met niemand nie, want is bang iemand steel hulle plan, en dan bly hulle klein. Derdens, hier's een wat bietjie eina maak, moenie al jou saad eet nie. Soms is ons so opgewonde as daar oes kom, ons gaan sit en ons eet al ons saad op, en die volgende seisoen het ons moeilikheid, want niks het opgekom nie, want daar's niks in die grond nie. Genesis 47 vers 24, sê hy jylle, dit is Josef wat hier praat, en hy praat met die Egiptenare, en met die Israeliete wat toe in Egipte geblei het, en hy wil vir hulle plan gee oor hoe om uit die hongersnood, wat ons weet oor 7 jaar in die kommis te kom, en hy sê die volgende, jylle moet 1/5 van die opbrengs van jylle lande vir die farao gee. Dit is reg, ons moet nie net vir die Here gee nie, ons moet vir die farao ook gee, ons moet gee vir dit wat ons leefstyl en leefwyse in stand hou. 4/5 is julle sin. En dan sê hy, gebruik dit as saad. Moet nooit jou saad opeet nie. Party mense sê vir my, George, hoe kan ek nog saai vir die Here? Ek kom nie uit my budget nie, jy eet jou saad op.
Die vraag wat ek vandag vir jou wil vra is, kan jy? Het jy die vermoë om onmiddellike satisfaksie uit te stel? Want dis hoekom ons baie keer terughou en nie saai nie. Want jy sien ons verwag almal dadelik resultate. Hulle het jare terug getoets gedoen. Klomp slim manne, wat slimmer as ek is. En hulle het mense sielkundig getoets en het agtergekom. Hulle het kindertjies in 'n kamer gesit. En hulle het vir een lot gesê, hoorie, as julle hierdie een sweet nie eet nie, gaan julle twee ander bykry. En as julle hierdie een eet, julle kan hom eet, maar dan is dit verby. En toe het hulle in twee groepe gedeel, die wat die sweet nie geëet het nie en die wat dit wel geëet het. En toe kom hulle agter, toe hulle oor die volgende 20 jaar dophou, die ouens wat nie geëet het nie, wat kon neers, wat die onmiddellike satisfaksie kon een kant sit en wag vir die res, was suksesvol in lewe vorentoe. Hulle was nie verloorders nie. Die ouens wat dadelik hulle sweet geëet het, want hulle het baie swakker in die samelewing gegaan. My vraag is, wees jy, kan jy onmiddellike satisfaksie uitstel? Want dit is wat ons doen met saad. Ons vat iets wat ons kan eet en ons begrawe dit in die grond, so dat meer kan word. Kan jy dit doen as jy sterk genoeg om te saai? Genesis 47 vers 25 sê, hulle het vir Josef gesê, u het ons lewe gered. Hoor mooi, hier is 'n man, en hy sê, vat van dit wat jy het, moet nie als opeet nie, geef vir Farao sy deel en gebruik 'n deel vir saad. En na die tyd toe die droogte gekom het, toe sê hulle, jy het ons lewe gered. Nou ek wil vandag vir jou die volgende sê, jy kan jou eie lewe red, as jy leer hoe om saad in jou lewe te hanteer. En onthou, saad is nie net finansies of besittings nie, saad is die dinge wat ons sê, die dinge wat ons dink, en die dinge wat ons doen ook. Die vierde beginsel oor saad is, ek oes dit wat ek plant. Ek sê altyd, jy kan 'n wortelsaadjie plant, en jy kan hom met tomatiesaus nat gooi elke dag en vir hom bid. Daar gaan nooit 'n tomatie opkom nie, daar sal altyd 'n wortel opkom. Galasiërs 6 vers 7 sê, moenie julle selfs mislei nie. God laat hom nie bespot nie. Onthou daai stukkie, God laat hom nie bespot nie. Want wat 'n mens saai, sal hy ook maai. Met ander woorde, hy sê, as jy een van die ouens is wat dink, jy gaan iets anders maai as wie jy saai, dan bespot jy die Here, want later gaan jy bid vir 'n oplossing, maar jy die verkeerde saad in die grond. Jy saai in al die verhoudings om jou, saai jy wanorde en woede en beheer, maar jy bid, dat harmonie opkom. En dan sê die Here, jy bespot my, want dit gaan nie so werk nie, dit sal nooit so werk nie. En dit werk positief of negatief. Jy kan goeie dinge saai, goeie dinge kom op, kan swak dinge saai, en jy drama. Nou kyk die vers, wat net voor hierdie vers in die Bybel kom, vers 6. Iemand wat onderrig ontvang, in die woord van God, moet sy leermeester laat deel, in die goeie dinge, wat hy het. En ek gaan niks daarover sê, en ek gaan dit daar laat, maar onthou, dit is belangrik, dat ek en jy, die by wie ons leer, dat ons terugsaai in hulle lewe en sodat hulle tyd het om voor die Here te gaan sit en nuwe saad vir ons te kry. Want dis ook saad wat gaan groei. En daai saad is openbaringe, gedagtes, geestelike krag. En ons het in hierdie tyd meer nodig as ooit. Hoe kry ek en jy beheer oor ons toekoms? Hosea 10 vers 12 sê, ek het gesê, saai volgens my wil, en jylle sal my liefde oes. So die Here sê, as jy saai volgens sy wil, dan gaan jy sy liefde, en in sy liefde is sy seën en sy genade, gaan jy kan oes. Dan gaan hy aan, hy sê, ploeg vir julle 'n nuwe land. Dit is nou tyd om na my wil te vra, sodat ek kan kom en weldade oor julle uitgiet. Met ander woorde, hy sê, saai gedagte en oes 'n aksie. Maar maak seker dat daai gedagte wat jy saai, my wil is. Saai aksie en oes 'n gewoonte. Ek wil hê jy moet die vloei hierso sien. Saai gedagte en oes 'n aksie. Saai daai aksie en oes 'n gewoonte. Saai gewoonte en oes 'n nuwe karakter. Saai daai nuwe karakter en oes jou bestemming. Sien jy hoe saad jou en my kan vat van hierdie plek waar ons
in sakken as sit, na nieuwe bestemming, en gaan reverse hierdie video wie jy nou kyk, en gaan skryf daai ding neer, het gaan jou vry maak. Die vijfde wet van saad, ek saai nie alleen in my lewe nie. Met ander woorde, hy sê, daar's ander mense wat ook saai in my lewe. En is hier wat die pad vir jou en my virk, en ek sê altyd navigeer hierdie virk, is jy 'n slagoffer of is jy 'n oorwinnaar, want na wie jy luister, wie jy toelaat om in jou lewe te saai, gaan jy of 'n slagoffer maak, of 'n oorwinnaar. As daai mense wat die hele tyd net kan kla oor die potholes en die regering en die maskers en die social distancing en die ANC en wat ook al verkeerd loop in die land, as hulle die hele tyd saai in jou gemoed, gaan jy 'n slagoffer vir omstandighede word. Maar as daai ouens wat positief is, wat die wil van die Here ken, wat dit soek, wat die wil van die Here kan neersit, in 'n plek waar dinge verkeerd loop, dan gaan jy 'n oorwinnaar word. Ons gaan nou vinnig beweeg, vyftens. Ons oes en ons planttyd is nooit in dieselfde seisoen nie. Dis baie belangrik. Ons oes en ons plant nie in dieselfde seisoen nie. Hoekom? Want geloof manifesteer in geduld. En geduld is die toets van geloof. Ek wil weer sê, geloof manifesteer in geduld. En geduld is die toets van geloof. Dit is nogal ietsie om oor te kom daai. Want ek en jy is so ongeduldig, want ons saai eers wanneer ons in 'n krisis is, dan moet dit dadelik opkom en dit doen nie. Dis hoekom ek en jy moet nie saai as die krisis kom nie, want die krisis kom dalk nie in die saai seisoen nie. Die krisis kom ook dalk nie in die oes seisoen nie, ek en jy moet betyds saai, sodat ons betyds kan oes, en ons het geduld nodig, maar jy het daai luxury van tyd nodig om geduld te kan hê. En ek en jy moet verstaan hoe dit werk, en ek en jy moet verstaan, dit help nie, ek wag tot ek finansieel in drama is, en dan begin ek saai nie. Want dan het ek moeilikheid. Soos hy oomie gebid het, hy is by knie gaan staan, hy het gebid, moeilikheid, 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 amen. En as jy nie daai ou wil wees nie, nie betyds saai. Sewende gewoonte of les van saad. Ons oes altyd meer as wat ons plant. Positief of negatief. Die drama word eksponensieel wanneer ons drama plant, en die seën word oorvloedig, wanneer ons die saad plant wat vir ons seën bring. Jou saad werk vir jou of teen jou, afhangende van dit wat jy saai. En baie keer sien ek ouens saai verkeerde ding in hulle lewe, dan wil hulle, ek moet hulle counsel na plek van wen, en dan counsel ek hulle maar hou aan om die verkeerde saad te saai. En dan kom ek op die plek waar ek voel, waar Jesus sê, moet nie jou saad voor die varke gooi nie, dan gaan trap daarop. En daarom moet ek vir jou sê, moet nie die Here bespot deur die verkeerde dinge te saai en die regte ding te wil oes nie. As jy meer liefde nodig het, saai meer liefde. Hoor wat sê 2 Korintiërs 9 vers 6. Dink daaraan, wie karig saai, sal karig oes. En wie volop saai, sal volop oes. Vers 7. Elkeen moet gee soos hy hom in sy hart voorgeneem het. Daai in sy hart voorgeneem beteken besluit hoeveel jy wil oes. Jy is 'n goeie boer. Besluit hoeveel jy wil oes en meet jou saad volgens dit af. Moenie jou saad af meet volgens wat jy het nie. Meet jou saad af volgens dit wat jy wil oes. Nie met teesin of uit dwang nie gaan hy aan. Hy sê, want God het 'n blymoedige gewer lief. Daai woordjie, blymoedig, beteken iets baie interessant in die Grieks. Dit beteken iemand wat nie lank dink om iets te oorweeg nie. Is 'n blymoedige gewer. So die Here sê, ek het jou nie lief as jy moet sweet en soog oor elke cent wat jy vir my saai nie. Ek het jou lief as jy dit vinnig kan doen. Want ons weet, ware liefde is vinnig. As iemand vir wie jy werklik lief is, vir jou sê, doen vir my hierdie ding, dan sê, ja, ek doen dit nou met graagte dadelik, want ek het jou so lief. Agstens, tweede laaste ene. Kies jou saad en kies jou seisoen. En dis baie belangrik. Baie mense wil begin saai as in 'n krisis is. Maar jy moes gesaai het toe dit goed gegaan het. So jy moet jou seisoen kies, dan jou saad kies. Jy moet weet wat jy saai. Jy kan nie net so
te kere gaan en woorde en gedagtes in die grond gooi en dink, wel ek gee nie om wat gaan opkom nie, kies jou saad en kies jou seisoen. Prediker 11 vers 4 sê, wie die wind bly dophou, saai nie. Wie na die wolke bly kyk, oes nie. Met ander woorde, hy sê, as jy die hele tyd na die wind gaan kyk, gaan die wind reën bring, gaan het nie reën bring. Dan gee nie saai nie. Perfectionisme verlam potentiaal. En dis baie keer wat ek en jy doen. Die tyd is nooit vir ons reg om te saai nie, en daarom doen ons het nooit nie, en ons verloor ons potentiaal. Die tyd is nou. Binne in jou is die potentiaal. Binne in jou is daar dinge wat jou saad kan losmaak. Begin vandag om goeie saad te identificeer en te kies. Kies die seisoen en saai dit. Plant jy saad van vertroue of van twyfel? Saai jy vreugde of saai jy woede? Is jy besig om liefde te saai of saai jy argumente? Hoe lyk jou saad? Die laaste ene, ten slotte, die negende ene. Wanneer ek wag, wees geduldig en moet nooit opgee nie. Saad vat sy tyd om op te kom. Ek lees nou die dag van bamboes wat hulle plant in die ooste. En hoe dit werk is, jy vat 'n stuk bamboes, sny hom af, sit hom onder die grond, maak hom toe. Dan gooi hom vir 7 jaar lang nat. En daar gebeur niks nie. En na 7 jaar begin hy uitloop. Maar hulle sê vir my, as die bamboes begin groei, dan groei hy 3 voet in 'n dag. Dis soveel in 'n dag. Inteendeel, in die jare wat hulle nog mense gemartel het, het hulle een van die bamboese afgesny en hom skerp gemaak, het hulle ou op 'n platform gespan bo oor die bamboes, dat hy deur die nag deur die persoon gegroei en hom doodgesteek. Nou, my vraag is dit, kan jy saai en kan jy wag? Want jy sien, as ons nie daai vermoë het nie, dan kan ons nie oes nie. Want Galasië 6 vers 9 sê, laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Want ons verslap nie. En ons sal op die bestemde tyd ook ons oes insamel. En dis die grootste ding wat ek vandag in jou hart wil neersit rondom saad, is laat ons nie moeg word nie. En ons gaan hierna, gaan ons aan bid. En ons gaan by die Here intrek. En ek wil hê, wanneer ek en jy voor die voete van die Here gaan sit vandag, dat ons sal sê, Vader, geef my 'n gees wat nie moeg word nie. Gee my 'n hart wat dapper genoeg is om goeie dinge te saai, want ek weet mos, jy is my Vader en jy soek die beste oes vir my. Kom ons bid saam. Vader, ek wil elke persoon wat na my kyk vandag seën. Ek wil 'n seën uitspreek oor elkeen. Ek bid dat jy ons oë sal gee die saad wat ons het sal raak sien. Want u sê u gee vir ons saad. En ons weet u sal altyd vir ons saad gee as ons bid. En ons bid dat die wat nie saad het vandag nie, dat u vir hulle sal gee. En dan gee vir hulle dapper harte dat ons nie ons saad sal opeet of wegbere nie. Geef vir ons wysheid dat ons sal verstaan hoe om ons saad te saai. En geef ons daai geduld om te wag tot daai saad opkom. En dankie dat ons vandag 'n goeie oes kan verwag. Dat ons vandag weet dat hierdie dag in geskiedenis is die draaipunt vir ons elkeen. En ons lewe gaan van miserabel groei na 'n oorwinnende lewe. Want ons verstaan saad. Ons weet, jy het saad op die aarde gesit dat dit met ons kan goed gaan. En ons eer en wanneer ons nou aanbid, wil ons bid dat elke woord wat ons vir u sing saad sal wees, te geur vir u sal wees, maar dat dit ook saad sal wees in ons eie lewe. Ons eer u daarvoor, in die naam van Jesus. Amen. En net voor ons aanbid, wil ek hê dat jy volgende Sondag moet terugkom. Want volgende Sondag het ons 'n tema, wat jou hart gaan wakker skrik op 'n nuwe manier. Want die Here het begin, en hy gaan jou en my leer hoe om saad in die grond te sit. Maar ons moet daai saad kan nat lê. Ek gaan jou volgende Sondag leer hoe om 'n deurbraak
gebed te bid. Toe ek die heel eerste keer hierdie woord van deurbraak gebed op die internet gesit het, het by verre die meeste views gekry van enige video wat ek nog ooit in my lewe gemaak het. En ek het daai woord gaan afstof en ek gaan dit volgende Sondag vir jou gee. Want jy moet verstaan om jou saad na te lei. Jy moet verstaan om daai deurbraak gebed te bid. Wat krag in jou lewe inbring. Kom ons dien die Here saam. Die goedheid hier kan ons nie pijl, wie word daar weer nie diep verdreed, niks anders bring vir ons die heil, ons wil ons hart door die verreed, aan die alleen ons dank en eer, dit sal ons lust, ons leed hier blij, die sal ons nooit vergeet nie. Hy is my kracht, hy is my bron en hy is
Hy sal vir my voorsien, soos die pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, as wat lewe, prys die Here, prys die Here, prys die Here, o my siel, prys die beginning one.
What about